dit is hoekom dit vir ons lekker is as Cape Plumbing om saam met Zander te kan werk. Wat innoverendheid aanbetref is jy regtig voor, en ook die variëteite wat jy vir kliënte bied en jou passie vir dit. Chris, vir my gaan dit oor die oplossing. Elke projek, elke kliënt se behoeftes is anders en dis amper soos 'n legkaart om die regte oplossing vir die kliënt te kan gee. So ek het 'n passie vir besigheid, ek het 'n passie vir die pompe en die water, ek het 'n passie vir die son. So ons dis nie net water nie, maar dis ook son, om die twee natuurlike elemente. Dit taai vir my eintlik so mooi in met jou liefde vir die buitelug. Kyk, son, water, Ja. dit skep volhoubaarheid vir kliënte. Ek dink dit is aan die hart van alles wat ons doen tussen Cape Plumbing en Selfridge om daai oplossings te kan bied.